vanaand en geseënde Sabbat. Die thema van vanaandse Sabbat opening is ons koningse lig skyn deur sy skepping. Maar voor ons aangaan, kom ons bid gou saam. Vader, baie dankie dat ons saam kan wees vir die Sabbat. Ons bid dat U asseblief ons sal seën en sal lei deur die Heilige Gees terwyl ons deur die woord gaan. Baie dankie vir U skepping wat vir ons sulke mooi wonderwerke en beginsels leer. Ons vra dat U ons sal lei in die heilige naam van Jesus. Amen. Openbaring 4 vers 11 sê, U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape. As U na die volgende prentjie sou kyk, sal U 'n ijsbeer en 'n seespons sien, ook bekend as die Venusmandjie. Wat sal U dink het hulle in gemeen? Ek begin nou eers by die Venusmandjie. Die Venusmandjie word in 'n klein area van die oseaan naby die Filippynse eilande gekry. Die haartjies van hierdie spons is lank en dun soos die van 'n mens en is gemaak uit silika. Die groot wonderwerk van hierdie haartjies is dat dit die perfekte natuurlike optiese vesel is wat ons kan kry. Hulle, die Venusmandjie, groei tussen 40 meter en 5000 meter onder die see. Jy kan wel dink dat 5000 meter onder die see is die drukking so hoog dat amper geen lewe daar kan wees nie. Maar hierdie Venusmandjie oorleef daar. Die drukking is ongeveer 500 keer dit wat ons hier op die aarde beleef. Die Venusmandjie het ook 'n pragtige eienskap om lig te kan skyn in daai donker water. En dit is sonder enige sonlig wat daar uitkom. Die kunsmatige optiese vesels wat ons as mens maak, is glad nie so sterk of buigsaam soos hierdie haartjies nie. In die oosterse tradisie en kultuur word hierdie spons as 'n trougeskenk vir paartjies gegee. Die spons huisves twee garnale wat tot en met hulle dood daarin woon. Die spons is dus 'n simbool van lewenslange saamwees. Die wonderwerk van Jesus se lig skyn dan ook deur die skepping en bestaan van hierdie spons. En die garnale wys ons sy behoefte om 'n lewenslange verhouding met die mens te hê. As ons kyk na die ijsbeer, sal ons sien dat hy eintlik 'n swart vel het en dat hy twee lae hare het. Die ijsbeer het fantastiese termiese eienskappe as gevolg van die feit dat die elke haartjie eintlik hol is. Die ijsbeer kan maklik in minus 2 grade seewater swem en volgens wat ek opgelees het, kan hulle baie ver swem en vir dae kan hulle swem. Die ijsbeer kan ook die koue wat tot en met minus 34 grade Celsius oorleef. Die ijsbeer het geen kleur in sy hare nie en die kleur wat 'n mens sien is wel dit wat deur die lig uitskyn. As gevolg van die dubbele laag hare lyk die beer eintlik geel of bruin, soos die sonlig hulle haartjies en daai hol haartjies deurskyn. Die wonderwerk van Jesus se lig skyn dan ook deur die skepping en die bestaan van die beer. Die beer wys ons dat ons omstandighede kan oorwin wat deur die krag van ons hare. As ons Job 36 vers 30 gaan lees, kyk, hy sprei sy lig oor hom uit en die dieptes van die see oordek hy. Ons kan sien hoe Jesus sy skepping met ongelooflike oorwinnings en oorwinningsvermoë gemaak het en dat dit tot in die donker dieptes van die see gekry word of op die uiterste koue hoeke van ons wêreld. In Psalm 36 vers 10 lees ons, want hy is die fontein van die lewe. In u lig sien ons die lig. Sien julle Jesus se lig skyn deur hierdie twee waterskepsels wat in die waterfonteine woonagtig is? Dit is ongelooflik hoe lig deur 'n hol haartjie kan skyn sodat ons die lig kan sien. In Johannes 1 vers 4 en 5 staan daar: In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. En die lig en die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Hierdie Sabbat vertel iemand van die mooi lig van Jesus.
Dit sal vir hulle hoop en lewe bring. En net soos die ysbeer en die Venusmandjie in ons ontoeganklike dele van die wêreld oorleef, het Jesus genoeg bewyse van sy skepingskrag vir ons en ons kinders gelos. Mag ons hierdie Sabbat ons kinders ietsie spesiaal leer van sy skepingswonderwerpe. Ons kan uit die Venusmandjie en die ysbeer die volgende leer. Jesus beloof om vir ons 'n lig te wees in 'n donker wêreld. Ons as mens kan nie by die plekke uitkom waar die ysbeer of die mens die Venusmandjie voorkom. Ons moet spesiale uitrusting of beskerming aan hê om te kan oorleef. Die haartjies van die ysbeer en die haartjies van die Venusmandjie getuig van 'n ongelooflike natuurswonderwerk. Die eenvoudige ontwerp van hul haartjies laat hierdie skepsels toe om ongelooflike moeilike natuuromstandighede te oorwin. Die Venusmandjie kan lig skyn in 'n donker wêreld onder geweldige druk en die ysbeer kan die koue van die wêreld oorwin deur die krag van sy hare. En wat leer Jesus ons van ons eie hare? Maar selfs in Lukas 12:7, maar selfs die hare van julle hoof is almal getel. Wees dan nie bevreesd nie. Julle is meer werd as baie mossies. Ek hoop dat hierdie eenvoudige boodskap van 'n ysbeer en 'n seespons vir inspirasie sal gee en dat ons sal besef dat net met die krag van ons hare ons die wonderwerk van Jesus kan ervaar. Elke haar op ons koppe is getel. Ons is baie meer werd as ysbere en mossies en seesponse. En elke keer wat ons hierdie mooie wonderlike diere sien in die natuur, kan ons net weet dat Jesus het ons baie lief. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons hierdie mooie Sabbat aan saam kan wees. Dankie dat U vir ons bewyse bring uit die natuur uit van U wonderwerke. Dankie dat U vir ons 'n eenvoudige boodskap kan bring en vir ons kan leer hoe 'n haartjie krag en oorwinning kan hê onder moeilike omstandighede. Vader, ons bid spesiaal vir elke mens en elke persoon wat deur moeilike omstandighede gaan en ons wil vra dat U asseblief hulle sal herinner hoe baie spesiaal en wonderlik hulle geskape is en dat elke ding wat U gedoen het net getuig van U wonderwerke en liefde. Vader, ons is baie lief vir U en baie dankie vir die opoffering wat Jesus vir ons op die kruis gemaak het. Mag U Gees ons lei reg deur hierdie Sabbat. Mag ons fokus net op U wees, ons Koning Jesus. En mag ons asseblief net een persoon, net iemand gaan vertel van U wonderlike skepping, sodat hulle kan sien dat die lig van Jesus skyn deur sy skepping. Baie dankie vir alles wat U vir ons doen. Ons bid dit in die heilige naam van Jesus. Amen. Baie dankie en lekker Sabbat verder.